Kom eens kijken naar die weer. Ons begin morgen se weervoorspelling in Gauteng. Dit gaan bewolkt wees in Johannesburg en Pretoria. Die temperatuur sal onderscheidelijk 8 en 24 en 9 en 25 wees. Ons bly in die binnenland, maar beweeg na Mpumalanga. En in Mbombela gaan het gedeeltelik bewolkt wees met temperaturen tussen 8 en 25. In die Vrystaat, meer specifiek Bloemfontein, gaan het een sonskynsdag wees. Dieselfde geldt voor Kimberley en Appington in die Noord-Kaap. Die temperatuur is als volgt: Bloemfontein 10:28, Kimberley 12:30, Appington 15:31. Ons verskuif naar die suidkus van KwaZulu-Natal. Durbanite kan een sonskynsdag met temperaturen tussen 16 en 26 verwacht. En ons blij in KwaZulu-Natal, Lady Smith en Richards Bay kan ook mooi weer verwacht. Die temperatuur is onderscheidelijk 9:30 en 16:28. Dan kan die Oos-Kaapenaars meestal sonnige weer te wachten wees. Die temperatuur is als volg: Oos-London 19:27, Port Elizabeth 20:22, Graaf-Reinet 16:33. In die moederstad in die Wes-Kaap gaan het gedeeltelijk bewolkt wees. Kaapstad se maximum is 33 en minimum is 20. Een sonskynsdag word vir George voorspel met temperature tussen 17 en 25. Vredendal gaan gedeeltelik bewolk wees. Die minimum is 23 en die kook stijg tot een warm 38. Dan beweeg ons weer binnenland toe. Bewolkte toestanden word vir Limpopo voorspel. Lepelale, sy minimum temperature is 6:13 en die maximum is 26. Polokwanisin is 8:23. En in Noordwest, as Mike en Mankeng, gaan dit ook bewolk wees met die temperaturen tussen 11 en 26. Nou daar het jy dit, nou weet jy wat om môre aan te trek. Nuus van die markte nou, en die prentjie was nie vandag so rooskleurig nie. Die index van alle aandele het met amper 2% gedaal. Standard Bank sluit bykans 4% in die rooi. Die enigste goeie nuus kom vir goud en platinum myn indekse wat 'n goeie dag beleef het. Hulpbronne sluit egter algeheel laag. Daar is ook goeie nuus aan die oliefront. Noordsee Brent kos vanaand rondom $77.50 per vat. $1 gaan jou nou R14.44 kos. Nou, dis omdat die rand oor die algemeen waarde verloor het teen die vernaamste geld eenhede. Die gemeenskap in Heidedal in Bloemfontein het vandag hande gevat om die gebied skoon te maak deur rommel op te tel. Die initiatief is geïnspireer deur Mago Fago, wat tans die land in die Filippyne as Mejuffrou Afrika of Mejuffrou Aarde Suid-Afrika verteenwoordig. Een paar sterk manne het ook aan bygesit. Oud en jong in Heidedal is dit eens dat hulle nou genoeg van 'n besoedelde omgewing gehad het. Pollution is a very, very big thing in South Africa. So Mother Earth needs to be looked after. And we, it's our responsibility to do so. Lede van die Heidedal gemeenskap het besluit om self in te gryp om iets aan hulle situasie en hulle omgewing te doen. En as hierdie van goed afbrand en skole afbrand, verkies ons om liever die roete te gaan. En ons en dis wat ons vir ons munisipaliteit sê, dis wat ons vir olie sê, ons vir die burgemeester, dat jy weet, dis wat ons wil doen, kom ons vat hande en kry gesamentlike oplossing hierso. Ons wys nie vingers nie en ek is baie bly. Vrystaat Cheetahs rugby spelers het ook kom hand bysit om die jeug oor die belangrikheid van 'n skoon omgewing te help onderrig. I think you know, they need to see the people they grew up looking up to also doing these things, or else it's going to be difficult convincing them that, you know, these things are supposed to be done. So if you get your Alimagajima, you know, coming to pick up paper, the kid sees that, he sees that, okay, you know what, this is actually quite normal. 'N paar volhoubare aktiwiteite en inisiatiewe sal na verwagting deel vorm van Saterdag se Pro 14 wedstryd tussen die Cheetahs en die Cardiff Blues om ander te inspireer om nie rommel en afval te stort nie. Maak Steenbok vir Nuusdag in Bloemfontein. En so kan jy jou dorp of stad ook skoonmaak. En daarmee sluit Nuusdag om af en ons gee oor aan Susan vir Nuusdag perspektief. Susan, wie is jou gaste vanavond?
Elvis, baie dankie. Ek praat met 'n sportsielkundige, 'n skoolseun en 'n rugby direkteur van 'n groot skool. Hulle kom trap die kwessie van verbode middels wat deur skole rugbyspelers gebruik word om beter te presteer vir ons 'n bietjie deur. So bly ingeskakel vir hierdie gesprek. Ons is nou terug.